Bathsheba's seëningsvideo is vir prinsessies wat in bediening staan, week 24. Mag jy ook verder dagelijks die ombrengste sien van wat jy doen? Ek het die seëningsvideo's begin skryf in die December vakantie. Gedurende die tyd was het ook die Kersfees feestvieringe met my familie. Selfs die tyd was al reeds super geseend gewees in my familie. Alhoewel Kersfees gewoonlik die pressure cooker is vir emosie, was hierdie tydperk al reeds baie geseën en vreugdevol gewees. So dis ook my gebed vir jou. Wanneer jy stilte tyd het, wanneer jy bid vir 'n deurbraak of vir iemand anders bid, mag dit ook wees vir die seëningsvideo journey wat ek gehad het. Mag jy sommer dadelik vinnig die cheetah tipe belonings vir jou moeite sien. Hierdie was notas wat ek verlede jaar in 'n kerkdiens geneem het. Dit is my wens en my gebed en my seëning vir ons allemaal. Mag alles wat ons doen ons so inspireer dat ons met notas neem. Of het nou fliek is wat ons nou kyk, of het nou 'n mooi advertensie is wat ons sien. In sommige van die advertensies daar soveel meesterstuk genius werk in. Of ons nou na 'n podcast luister, wat ons ook al doen, mag het ons so inspireer dat ons vir notas neem. Ek dink om geïnspireerd te wees door die intense begeerte om elke dag 'n beter weergawe van jouself te wees, een van die hoogste vlakke van emosionele intelligensie. Die Bybel praat ook van 'n teachable heart en dit is een van die eienskappe of die anti-effek daarvan van 'n godsdienstgees, dat hulle nie 'n teachable heart nie. So mag ons 'n teachable heart hê. Mag selfs ons drome wat ons drome in die aand, ons inspireer dat ons goed, dat God net constant met ons wil praat. Dat ons wakker word om nie te kan wag om ons droomboeke te gaan haal, om die boodskap wat God vir ons deur die nagte gegee het, te ontsyfer nie. Maar mag jy constant geïnspireerd wees. So van advertenties gepraat, wat ons kan inspireer. Hierdie advertentie van Emirates het my ongelooflik baie geïnspireer. Mag jy geseënde week hê. We believe anything is possible. Tomorrow, bridges will fly high above the earth, and an entire world will be connected and shared. We are the bridges between people and places, between cultures and ideas, between what is imagined and what is real. The world is an amazing place full of endless opportunities. Tomorrow, we can be anywhere and everywhere, and everything is within reach. Tomorrow belongs to those who inspire a new world and invite more people and places to be a part of it. A better world that is for everyone. A world that is constantly on the move. We cross borders, feel at home in many different places, dare to think bigger and go further, are brave enough to try something new. We inspire conversations about tastes yet to be savored, music yet to be heard, dialects yet to be spoken, and cultures yet to be experienced. We realize our dreams because of who we are, where we come from, and where we are going. Tomorrow is here, and anything is possible. Emirates, hello tomorrow.